Stel jou voor jy staar 'n regsgeding in die gesig omdat jy 'n werker verkeerd geklassifiseer het. Dit is van kardinale belang om te onderskei tussen 'n werknemer en 'n onafhanklike kontrakteur. Elkeen het unieke wetlike regte en verpligtinge wat jou besigheid se wetlike raamwerk en nakoming beïnvloed. Die primêre verskille tussen 'n werknemer en 'n onafhanklike kontrakteur kan soos volg opgesom word: Beheer: werknemers is onder die direkte beheer en toesig van die werkgewer, onafhanklike kontrakteurs werk onafhanklik. Vergoeding: werknemers word lone of salarisse betaal vir hul tyd, onafhanklike kontrakteurs word gewoonlik betaal vir 'n spesifieke resultaat of lewerbare aktiwiteit. Risiko: werknemers dra gewoonlik nie besigheidsrisiko nie. Onafhanklike kontrakteurs dra die risiko van wins of verlies. Gereedskap en toerusting: werkgewers verskaf gereedskap en materiaal vir werknemers, terwyl onafhanklike kontrakteurs hul eie verskaf. Integrasie: werknemers word in die werkgewer se organisasie geïntegreer, onafhanklike kontrakteurs werk ekstern en is nie deel van die organisatoriese struktuur nie. Ten slotte werk werknemers onder gestruktureerde, beheerde toestande vir vergoeding en geniet arbeidsbeskerming, terwyl onafhanklike kontrakteurs hul eie besighede bedryf en oor die algemeen uitgesluit word van werknemersregte en voordele kragtens arbeidswette. Dankie dat u by ons aangesluit het.